Hallo en welkom by ons gids oor aggregaatfunksies in Cell. In hierdie video sal ons ondersoek hoe hierdie kragtige funksies berekeninge oor verskeie rye data uitvoer om 'n enkele opgesomde waarde te verskaf. Aggregaatfunksies is noodsaaklike gereedskap vir die doeltreffende ontleding en verslagdoening oor datastelle wat jou help om betekenisvolle insigte in 'n japtrap te verkry. Die min-funksie gee die kleinste waarde in 'n kolom terug, byvoorbeeld, select min salaris as laagste salaris from werknemers, sal jou die laagste salaris in die werknemerstabel gee. Die max-funksie gee die grootste waarde in 'n kolom terug, dis select max salaris as hoogste salaris from werknemers, sal jou die hoogste salaris onder jou werknemers wys. Die sum-funksie bereken die totaal van 'n numeriese kolom, soos in select sum salaris as totale salarisse from werknemers, wat al die salarisse in die werknemerstabel bymekaar tel. Die avg-funksie bereken die gemiddelde waarde van 'n numeriese kolom, byvoorbeeld, select avg salaris as gemiddelde salaris from werknemers, sal die gemiddelde salaris van alle werknemers gee. Die count-funksie tel die aantal rye of spesifieke waardes in 'n kolom en select count as total employees from employees, sal die totale aantal werknemers in die tabel teruggee. Dit is 'n opsomming van ons oorsig van aggregaatfunksies in Cell. Van die vind van minimum en maksimumwaardes, die berekening van somme en gemiddeldes, tot die tel van rye, hierdie funksies maak dit maklik om groot datastelle op te som en te analiseer. Om hulle te bemeester is die sleutel tot effektiewe verslagdoening, statistiese analise en datagedrewe besluitneming in SQL-databasisse.